Dis Moedersdag, so 'n spesiale dag wat ons onthou. Iets onthou van die ma wat ons hand vasgehou het in die kou. Iets van daardie heilige oomblik toe ons die eerste keer ons eie bondeltjie vreugde vasgehou het en besef het, ek is nou ma. Iemand het eendag gesê, as jou ma die dag nie meer daar is nie, is jou rug oop. Dit het my laat dink aan die storie van die vrou wat jare gelede in die township groot geword het. Hulle was baie arm en dit was allesbehalwe veilig vir haar om as laerskoolkind alleen op straat te wees. Omdat die skool ver was, moes sy soggens, wanneer dit nog half donker was, van die huis af beginne loop. Haar enkel ma het die buurseun wat in matriek was, R1 per dag betaal om saam met haar dogter te loop. Dit was 'n hele R5 'n week. Vir arme mense was dit daardie tyd baie geld. Toe dink die dogter aan 'n ander plan. As sy alleen skool toe sou loop, dan kon haar ma die R5 spaar. Vir haar ma het sy gesê dat sy ekstra versigtig sou wees, met niemand langs die pad sal praat nie en dat sy mos eintlik baie vinnig kan hardloop. Haar ma het teensinnig ingestem, want sy het agtergekom dat dit nie ook net gaan oor die spaar van die geld nie, maar dat haar dogter ook skaam was om voor die ander kinders so opgepas te moes word. Baie jare later, toe hulle as gesin by haar ma se 80ste verjaardag herinneringe uitruil, vertel sy vir die res van die gesin van haar sogenaamde geldspaarplan en hoe sy toe nou alleen skool toe geloop het. Haar ma het ondeund geglimlag en gesê, "My kind, het jy regtig gedink ek sou jou alleen skool toe laat loop? Elke oggend het ek, net nadat jy uit die huis uit was, ook geloop en 'n paar tree agter jou gebly, sodat jy my nie sou sien nie. En middag het ek agter die boom by die skoolhek weggekruip en vir jou gewag. Weer eens agter jou geloop om seker te maak dat daar niks met jou gebeur nie, of dat as jy bang sou terugkyk, jy my daar sal sien." Daar is geen plaasvervanger vir 'n mens se ma nie. Sy is deel van die grond waarin kinders groei. Sy is hulle eerste bron van vertroue en stabiliteit. Op haar kan jy reken vir die dinge in die lewe wat die meeste saak maak. 'n Ma is kos. Sy is warmte. Sy is 'n skuilplek. Sy is wysheid. Sy is baie keer 'n wegkruipplek, 'n trooster, 'n oppasser, 'n vreugdedeler. As die hele wêreld jou in die steek laat en jy kyk agtertoe, sal jy vind dat sy steeds daar is en dat sy jou met onvoorwaardelike deernis en liefde toevou. Ook al is sy nie meer op hierdie aarde nie. Vandag, Here, sê ons dankie vir die besondere manier waarop U die hart van 'n ma gevorm het. Dis asof U die vorm waarin sy gegiet is, amper soos U sin laat lyk. Asof U Uself in haar gedupliseer het. Dankie, Here, vir ma's, maar dankie veral dat as 'n ma sou omkyk, sy U agter haar sou sien. Altyd. Amen.